Hierdie Donderdag het ons hierdie hoogdrukstelsel wat strek oor die ooste van die land met 'n aanlandige vloei van lug wat verwag word. Dit sal koel en gedeeltelik bewolk bly as gevolg van die toestande met hierdie selfde antikloksgewyse rotasie van lug om die hoogdrukstelsel wat ook bergwinde bring na die weste, so hier is jou voorspelling. Donderdag is dit meestal droog oor die land. Dit is net oor die ooste waar 'n paar druppels reën steeds kan voorkom met ligte reënbuie wat verwag word hoofsaaklik oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Maar daai hoogdrukstelsel tesame met hierdie koue front wat 'n styl drukgradiënt veroorsaak en sterk noordoostewinde bring na die westelike gedeeltes van die Noord- en die Wes-Kaap, 'n fris tot sterk noordoostewind waai steeds langs die kus van die Oos-Kaap en dit bly winderig in die Laagveld en oor ons buurlande, maar die winde wat bietjie bedaar oor die sentrale gedeeltes van die land. Die weerdiens waarsku steeds teen skadelike winde oor dele van die Noord- en die Wes-Kaap as gevolg van daai sterk noordoostewinde, so wees asseblief waaksaam. Tesame met hierdie bergwindtoestande verwag ons ook 'n hoë brandgevaar, veral oor die westelike gedeeltes van die Wes-Kaap waar dit droog sal wees met sterk winde en warm weer, 32 die middag in Vredendal, 'n lieflike 26 in Kaapstad. Die winde wat later noord draai en ook warmer weer bring vir die binneland van die Wes-Kaap, waar temperature so rondom die middel 20s sal draai. In die Oos-Kaap sal dit steeds bietjie winderig wees oor die westelike en suidelike gebiede, 'n koue oggend aanvanklik in die noorde waar ryp moontlik is, later gedeeltelik bewolk en dit bly koel tot koud met temperature onder 20 grade oor die grootste gedeeltes van die provinsie en 'n noordoostewind wat fris waai rondom Oos-London. Aanvanklik 'n paar miskolle in KwaZulu-Natal, later bly dit koel, gedeeltelik bewolk met temperature net so tussen 10 en 15 grade oor die binneland. 'n Koue oggend aanvanklik oor die Hoëveld waar ryp moontlik is, later gedeeltelik bewolk. Dit bly koud met net 10 wat verwag word in Ermelo, 'n suidoostewind wat optel in die Laagveld waar 'n paar druppels reën steeds moontlik is, andersins winderig in dele van die Bosveld ook met gedeeltelik bewolkte toestande en temperature onder 20 in Limpopo. In Noordwes verwag ons gedeeltelik bewolkte tot bewolkte toestande, bietjie winderig oor die noorde en weste met temperature net so tussen 15 en 20 grade die middag. Dan in die Noord-Kaap het ons hy sterk noordoostewinde wat waai oor die westelike gebiede waar ons 'n hoë brandgevaar sowel as 'n skadelike windwaarskuwing in plek het, so wees asseblief waaksaam. Dit is oor die algemeen bietjie warmer oor die provinsie, maar dit bly koel oor die suide. Gedeeltelik bewolk in die Vrystaat na 'n koue oggend met ligte ryp, bly dit koel tot koud met maksimum temperature net so tussen 10 en 15 grade en winderig weer eens oor die suide. In Gauteng sal die winde bedaar hierdie Donderdag. Dit bly koud en gedeeltelik bewolk met net 14 in Johannesburg en Vereniging. In ons buurland Namibië sal hy noordoostewinde ook optel oor die binneland, 25 wat verwag word in Keetmanshoop, ook 'n bietjie winderig in die noorde waar temperature die hoë 20s bereik. Teen Vrydag sien ons meestal droë toestande oor die land. Dit bly koel in die noordooste, weer eens winderig oor die weste met bergwinde wat nou die suidkus opwarm, 28 wat verwag word in George. Teen Saterdag sien ons weer eens uiters warm weer in die weste met 32 die middag in Vredendal, 'n bietjie warmer nou oor die noordooste met temperature wat net so rapsie onder 20 sal wees en dit bly droog oor die land. Maar alles al van my af, geniet jou Donderdag, tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.